Amen, julle is lewendig, ons het vele om vanoggend dankbaar te wees en ek ervaar dit ook net so in die kamer vandag, dat ons regtig net 'n oorweldigende gevoel van dankbaarheid. Ek weet nie of jy dit ook beleef nie, dis dalk omdat hierdie naweek so koud en nat en reënerig was, en nou vir 'n oomblik lyk dit asof dit nie reën nie, en ons is dankbaar vir dit, nee, prys die Here. Ek wil vanoggend vir jou 'n storie vertel. In 2006 op die 28ste Julie vertrek 'n vliegtuig in die VSA en aan boord hierdie vliegtuig was 6 mense op soek na avontuur. En een van hierdie mense was Kimberly Deer en sy is 'n 21-jarige Australianer in die VSA. Sy werk met gestremde kinders en sy gaan vir die eerste keer in haar lewe gaan sy valskerm spring. Wie van julle is mal genoeg om sulke goed aan te pak, dat ons nou vir jou bid? Kom staan nie voor, dat ons nou vir jou bid. Daar's fout met jou binneste. Maar Kimberly saam met haar vriende besluit, hulle gaan hierdie dag aanpak, en soos wat baie van julle dalk weet, hoe dit werk, as jy so valskerm spring, is as jy nie 'n gesoute springer is nie, dan moet hulle jou vasmaak in tandem aan iemand anderste. Want hulle neem aan, jy weet nie wat jy doen nie. En so, die instrukteur wat saam met Kimberly Deer daai dag sou spring, is Robert Cook. Hy was 22 jaar oud. En op daai stadium het hy al 1700 suksesvolle spronge gemaak. Kyk, ek dink jy's veilig na die tweede keer, dan kan jy maar ophou. Dan het jy jou punt gemaak. Maar 1700 keer het hy al gespring. En hy is daai dag saam met Kimberly in die vliegtuig daarop. Maar dit was nie lank nadat die vliegtuig opgestyg het nie, en die vliegtuig beland in meganiese drang, en daar's rook en vlamme wat uit die vliegtuig uitspuit, en daar's paniek op hierdie vliegtuig. Ewe skielik was daar hierdie emosie van op soek na avontuur, wat ewe skielik verander in angswekkende vrees. En Robert op daai stadium weet, dat hierdie vliegtuig gaan uiteindelik verongeluk. En op 'n baie rustige manier sê hy vir Kimberly, staan nader aan my, en hy gaan jou aan my vasmaak. En hy verduidelik vir hy sê, in 'n paar oomblikke gaan hierdie vliegtuig die grond tref, en op daai stadium wil ek hê, jy moet jou volle gewig op my lê, soos wat my liggaam die volle impak van hierdie ongeluk sal absorbeer. En Robert trek haar nader en strap haar in, en die vliegtuig val. En Robert is toe oorlede saam met die 4 ander mense in die vliegtuig, maar Kimberly is die enigste een wat hierdie ongeluk oorleef. Dis 'n ware storie, jy kan gaan lees op dit, en hulle het ook toevallig het hulle vir Robert 'n erkenning aan toegegee, die Star of Courage, wat in die Australië konteks vir braafheid die hoogste eer is vir iemand wat hulle lewe neerlê vir iemand anderste. Fenominale storie. Maar vriende, hierdie is hoe ons baie keer ons reddingsstorie sien. Hier is hoe baie gelowiges dink oor ons redding, is dat ons lewe was in drang, en ons was op pad na die dood toe, en daar was sonde, en hier het Jesus gekom, en hy het sy lewe vir ons gegee, en hy het ons gered van iets af. Is dit waar? Jy moenie nou onseker wees nie. Jy moenie nou twyfel nie, ja, dis waar. Maar so waar soos wat dit is dit ook net halfte van die storie. Want wat as daar meer tot redding was? Wat van as redding nie net was om jou van iets af weg te kry nie, maar om jou ook vir iets te red? Jy sien, ek dink daar's meer tot die narratief van redding. Ek wil vandag saam met jou deur hierdie kuier, soos wat ons in hierdie reeks Who Needs a Savior in week 2 voorberei vir eintlik wat volgende week voorlê. En in die oploop na Paasfees toe sê ons dat daar's baie mense wat nog nie in verhouding met God staan nie, en ons as kerk, ons as liggaam gaan tweeledig. Aan die een kant besin ons oor ons eie redding en die reddingsstorie van die kruis, maar saam met dit berei ons onsself voor vir mense wat nog nie die Here ken nie, wat ons sê, ons bring daai mense na volgende week se diens toe, wat ons baie spesifiek na hulle toe gaan bedien, met 'n reddingsboodskap ook.
Maar ek wil gou hierdie vir jou wys. Natuurlik as ons praat van wat ons van gered is dit absoluut die waarheid dat Jesus ons van sonde afgered het. Dis absoluut die waarheid dat ons van die dood afgered en hy het ons van God se oordeel afgered. Kolossense 1 vers 13 tot 14 in die Afrikaanse 2020 vertaling sê dit so. Dit sê God het ons uit die mag van die duisternis gered en verplaas na die koninkryk van sy geliefde seun, deur wie ons bevryding en die vergifnis van sondes ontvang het. Dit is absoluut die waarheid. Maar hoor wat sê Efesiërs 2 vers 4 tot 10. Jy kan saam met my hierdie skrif lees in die Nuwe Lewende Vertaling. Dit sê, maar God se ontferming is oorvloedig. Dis die liefde waarmee hy ons liefgehad het, wat so groot, dat toe hy ons verkeerde lewe, ons geestelike dood veroorsaak het hy saam met Christus ons lewend gemaak. Dis God se genade wat maak dat jy verlos is, omdat ons aan Christus Jesus verbind is. Het God ons saam met hom opgewerk en saam met hom 'n sitplek in die hemel gegee. En so sal God ook in die tye wat kom bewys dat hy heeltemal oorloop van genade. Die goedheid wat God ons deur Christus Jesus gegee het, sal as bewys dien. En dit is mos die genade wat julle verlos het, deurdat julle tot geloof gekom het. En julle verlossing kom nie uit julleself nie, maar dit is 'n gawe van God. Dit is nie die gevolg van julle eie dade nie. Niemand kan daaroor groot praat nie. Want ons is God se handewerk. Hy het ons in eenheidsband met Christus, het hy ons gemaak om die goeie werke wat hy vir ons bestem het, uit te lewe. Wat van as die redding wat ons so beleef, nie net was om ons van iets af te red nie, maar ook ons vir iets te red. Ek wil hierdie volgende woorde saam met jou deel, is John Piper wat sê, salvation is not being saved from the penalty of sin. It's being saved for the purpose of glorifying God in all things. Wat van as ons reddingsstorie meer inhou vir ons? So ek wil vandag saam met jou hier oor kuier, en die eerste ding wat ek vandag saam met jou net wil deurgesels is dit wat God ons na toe red. En weer eens, hierdie is nie nuwe nuus nie, soos wat baie van ons hier sit vandag, is hierdie goed wat ons gereeld hoor, dit is wat ons persoonlik ken, maar is so goed vir ons om hierdie net weer vir 'n oomblik nader te trek, soos wat ons praat oor redding. En die eerste natuurlik is dat ons gered is vir 'n lewe saam met Jesus. Jy sien, die plan was nie net om in te spring op die regte tyd, om ons net vanaf sonde weg te ruk nie. Die plan nog altyd was dat ons herstel sou beleef. Dat Christus Jesus die een was wat ons sou kom red tot homself. Dis die rede hoekom Jesus nie nog steeds dood lê in 'n graf nie. As die punt was net om vir ons sondes te sterf, dan kon Jesus maar gebly het in die graf. Amen. Maar hy doen nie, hy staan op. Hoekom? Sodat ons hom kan ken. Die punt was nie net sterf vir sondes nie. Hoor wat sê Galasiërs 2 vers 20. Dit sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Dis die lewe wat ek nou liggaamlik leef ek in geloof. Die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Andy Stanley sê hierdie so mooi. Hy sê, following Jesus will make your life better and it will make you better at life. Dis my so mooi. So as ons praat oor ons redding, vriende, is die verwysing nie net dat my sondes vergewe is nie. Die verwysing is dat ek nou in verhouding kan leef met Jesus. Dis die prys. Die prys was nie die kaartjie hemel toe nie. Nou is jou lewensversekering finaal uitgesort vir ewig nie. Dit was nie die punt nie. Die punt was nie dat sonde vergewe sal word nie. Die punt is dat jy in 'n verhouding kan leef met jou Skepper. Dis waarvoor jy gered is. Maar ons sien natuurlik ook dat ons gered is vir 'n doel. Sien, dit is nie net toevallig dat Christus sy lewe vir ons neerlê en ons oorwinning in hom vir ons bewerk nie. Dit is nie toevallig nie, daar was 'n plan met dit en daai plan is gehak aan jou lewensdoel. Dat God droom oor jou lewe. En hoor wat sê 2 Timoteus 1 vers 9 in die Nuwe Lewende Vertaling. Dit sê hy het ons verlos
En hy het ons geroep met 'n heilige roeping. Nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en genade. Reeds van ewigheid af is dit in Christus Jesus aan ons geskenk. En nou is dit aan ons geopenbaar. Vriende, vir ons in die redding storie het ons nodig om te ontdek. Hierdie moet aan jou geopenbaar word dat jou lewe begin by redding. Dis waar jou lewe begin, want jy is gered vir iets. Nie meer is die knoppie gedruk net vir 'n reset nie, dis 'n herposisionering. Die kruis van Jesus en sy reddende werk vir ons was nie net die reset knoppie op jou blaadjie van sondes dat hy net weer skoon is nie. Dit was 'n herposisioneer. Dat ons nou in hom 'n nuwe lewe het en 'n heilige roeping het. Die bekende skrywer Dietrich Bonhoeffer, hy sê hierdie so mooi, hy sê being a Christian is less about cautiously avoiding sin than about courageously and actively doing God's will. As jou waarheid oor redding net was dat dit oor sonde gegaan het en dat jy, dankie tog, net daai gemis het, dat jy nie verantwoording hoef te doen vir jou eie sondes nie, en dis al wat redding vir jou beteken. Vriende, gaan jou lewe vorentoe steeds in daai selfde tree loop. Ek moet net nie sondig nie. Ek moet net nie die verkeerde goed doen nie. Want jou verwysing van redding gaan net oor sonde. Maar in Jesus se kop was redding sodat jy in verhouding met hom kan leef en 'n nuwe roeping en doel kan uitleef. En so die fokus is nie meer op sonde nie, dit was nooit nie. Die fokus is eerder op leef ek in God se wil. En so jy vra vir jouself, hoe lyk dit in my huwelik? Hoe lyk dit in my ouerskap? Hoe lyk dit in my besigheid? Hoe lyk dit in my sport? Hoe lyk dit in my stad? Wanneer die besluite wat ek maak nie meer is rondom is dit sonde of nie, maar eerder volg ek God se wil vir my lewe. Dat my lewe gered is vir 'n doel. En dat ek my lewe spandeer in diens van daai doel. Dit verander alles. Ek wil julle 'n storie vertel van William Wilberforce en baie van julle sal hierdie ken. Hy was 'n Britse politikus gewees hier rondom die 18de eeu, maar wat vir my belangrik van hierdie ou se lewe is dat hy kom tot nuwe lewe. Hy ontmoet Jesus en eers wil hy 'n besluit maak. Hy wil 'n pastoor word. Hy sê ek moet seker maar iets doen vir die Here en ek wil iets van 'n lewensdoel uitleef, so ek gaan 'n pastoor word. En gelukkig het iemand hom gebreek en gesê, ek dink nie jy moet 'n pastoor word nie. Ek dink jy moet bly in die politiek. Ek dink jy moet bly in die politiek. As jy iets wil doen wat jou roeping gaan laat uitgeleef word, dink ek jy moet bly waar jy is. En wat William aanpak is 'n geweldige geveg teen slawerny in die Britse kolonie. Op daai stadium is dit alledaags vir mense om slawe te hê en slawe word gesien as net deel van die norm en hy staan op en hy sê hy kan nie dink dat dit is wat God se hart vir mense is nie, dat mense in slawerny moet lewe nie. En hy spandeer sy lewe tot hierdie een enkele poging om 'n wet in plek te sit wat slawerny vir eens en vir altyd sal stop. 3 dae voor sy dood. 3 dae voor sy dood kom hierdie wet in werking wat elke slaaf vry sou spreek in die Britse ryk. Nou kom vertel ek vir jou hierdie storie. Ek vertel jou hierdie storie want dit is uitdagend om te dink dat dit wat God deur jou lewe wil doen hy waar jy reeds is. Dis uitdagend om dit te dink, nee. Want baie van ons verlang en smag na hierdie lewensdoel en dit gaan ergens uitkom dat ek iets gaan moet doen op 'n ander plek en is hierdie ver weg gedagte en dit is hierdie eendag prentjie. Maar in Jesus se gedagtes is dit 'n nou prentjie. Dis daar waar jy nou is. Jy sien wat ons voorgered word, vriende, is 'n lewe van impak.
Dis 'n lewe van verskil maak en ek wil hierdie vir jou wys. Matteus 5 vers 14 in die Nuwe Lewende Vertaling sê dit so mooi. Dit sê julle is die lig van die wêreld. Julle is die lig van die wêreld. Julle moet die wêreld verlig. Want 'n stad wat bo op 'n berg lê, kan mos nie weggesteek word nie. Leonard Ravenhill sê hierdie vir my baie mooi. As 'n vraag wat ek wil hê jy moet dalk jouself vra vandag. Dit sê the things you are living for. Was it worth Christ dying for? Dit wat jy nou voorleef, die goed waarvoor jy leef, die goed wat jy aanpak, die dinge wat jy doen, was dit die moeite werd vir Christus om dood te gaan vir daai goed? Want dit gee vir jou 'n goeie indikasie van of jy jou roeping uitleef of nie. Amen of eina, ek weet nie, skuif 'n stoel, kreun, maak 'n klank. Die goed wat jy jouself mee besig hou, as jy die vraag wil vra, hoe lyk 'n lewe wat gered is vir, nie net van iets af nie, dan kyk ons na die inhoud van dit wat my besig hou. Die goed wat ek doen, die dinge wat ek aanpak. Was that worth Christ dying for? 'n ander manier om dit te vra is dieselfde goed wat Jesus se hart gearresteer het en sy gedagtes gevul het. Die oomblik toe hy sy lewe opgee vir ons, is dit dieselfde goed wat vandag my hart arresteer en my gedagtes vul. En as daai antwoord ja is, dan verander die prentjie heeltemal. 2 Korintiërs 5 vers 20 in die boodskap parafrase wil ek vir jou lees. Dit sê hierdie baie mooi. Dit sê ek is Christus se ambassadeur op hierdie aarde. Ek verteenwoordig hom op elke plek waar ek kom. God praat deur my met julle almal. En ek smeek julle in die naam van Christus, laat toe dat God die vyandskap tussen hom en julle wegvat. En aanvaar hierdie versoening as 'n geskenk uit sy hand. Sien jy is die manier hoe baie mense die Bybel lees. Mense tel nie elke dag die woord van God op nie, maar hulle lees dit in jou lewe. Hulle sien dit in jou lewe. En so dit is onmoontlik om te sê ek is 'n kind van die Here, 'n ambassadeur van Jesus, maar my lewe reflekteer dit nie. Dit is onmoontlik om dit te sê. Want as ek is, dan sal jy dit sien. En hierdie is nie om jou te laat sleg voel nie. Vriende, kan ek net vir jou sê, ons moet eerlik wees oor hierdie. Niemand verwag dat jy nooit gaan foute maak nie, natuurlik nie. Niemand verwag dit nie. Nie eers God het dit verwag nie. Dis hoekom hy die een was wat ingeklim het, toe daar moeilikheid was. Hy het geweet. Maar die punt is, ons is God se plan A. As dit kom by die boodskap van Jesus. Hy vertrou niemand anders as ons om dit uit te leef nie. Dis hoekom ons sê ons is ambassadeurs, ons dra die boodskap en die gesag van die kruis. Sien, dit is hoekom jy gered is, vriende. Nie om weg te doen met jou verlede nie, maar om jou voor te berei vir jou toekoms, vir jou lewe nou. Dis hoekom redding so nodig is. Want sonder die verstaan van hierdie sal hierdie lewe nie sin maak nie. Hoe pak ek iets aan soos 'n huwelik? Hoe pak ek iets aan soos my werksomgewing? Wanneer my verwysing net was dat al wat Jesus gedoen het, was hy my verlede kom skoonmaak. Dit kan ons nie die volle prentjie wees nie. Sien, die prentjie is dat God my gebruik waar ek is nou. Dat hy deur my lewe ander mense se lewens raak leef. Ek wil vir 'n oomblik wil ek hierdie vir jou wys. C.S. Lewis, bekende skrywer, skryf 'n boek, Mere Christianity, is 'n fenominale boek. Jy kan hom gaan lees, maar hy verduidelik in hierdie boek die prentjie van hoe mense God beleef en die rol wat ons elkeen speel in dit. Wanneer mense tot nuwe lewe kom. En so ons prentjie is evangelisasie, of ons dink ons doen sendingwerk en die Here moet my asseblief net nie Indië toe stuur nie, want ek hou nie van curry nie, nou moet ek daar, asseblief moenie. En ons dink dis die prentjie van sendingwerk en dit is glad nie. Sendingwerk is 'n roeping boonop spesifieke mense se lewens, maar as ons praat van om 'n missionêre lewe te leef,
dan erken ons daar waar ek is, wil ek hê God moet my gebruik. Dis 'n verwagting in my hart, dat of ek nou by 'n skool is, of ek nou by die kantoor is, of ek nou in die landbouindustrie is, of ek nou op 'n myn ergens sit, daar waar ek is, verwag ek het 'n verwagting in my binneste, God gebruik my om sy koninkryk te vestig. Dis die vertrekpunt, dis waarvoor ek gered is. En C.S. Lewis begin en hy sê mense beleef God gewoonlik eerstens in hulle harte. So dit is die plek waar mense God beleef. Dit is in emosies, dit is in ervarings. En ek wil vir jou hierdie storie vertel, 'n vernoot hier by ons, so rukkie terug. Hy kom na my toe na afloop van 'n diens en hy sê vir my, hoorie, ek weet nie hoekom nie, maar in die aanbiddingstyd vanoggend was ek so emosioneel. Hy sê dis asof ek die hele tyd net huil. Wel, skus, mans huil nie, hulle ontwater. Hy sê ek ontwater myself. En ek vra vir hom, is alles alraai? Dis alles okay. Jy weet, ek verwag hy gaan vir my sê hoe sleg dinge gaan en hoe uitdagend dit is. Hy sê alles is piekfyn. Ek het net vir die eerste keer het ek God se liefde en genade so beleef dat dit my oorweldig het. Daar's niks fout gewees nie, ek het hom net beleef. Ek het net iets in hierdie oomblik wat in my binneste opgestaan het en dit is hierdie goddelike liefde, dis nie mensgemaak nie. Dis hierdie indruk van sy genade op my lewe en asof ek kan sien hoe hy oor my dink en hoe hy oor my voel. Sê dit is hoe mense God beleef, vriende. Dis nie net als hier in ons gedagtes nie, dit is hierdie emosionele koneksie wat ons beleef. C.S. Lewis sê hierdie, hy sê I find myself a desire which no experience in this world can satisfy, and most probable explanation for that is that I was made for another world. Sê my lewe word nie net spandeer om dinge en goeders na te jaag nie, maar dat ek vervulling beleef in my verhouding met die Here. Sien, my verwysing is nie net om na God toe te hardloop wanneer dinge skeef of fout is, en dis al wanneer ek hom wil intrek, is net wanneer ek hom nodig het om iets te kom uitsort. Sê ons daai mentaliteit is 'n redding vir sonde mentaliteit. Dit is al hoekom jy na die Here toe gaan is, want ons soek net iets van hom af, kom fix net weer die goed. Maar as my verwysing is dat ek 'n redding vir iets het, 'n verhouding met hom, dan beleef ek hom op 'n ander vlak. Dan trek ek God in, nie net in die moeilike tye nie, ek trek hom naby aan my, want ek is afhanklik van hom. My hele lewe is gebou rondom dit. My vervulling is in Jesus. Maar dit is ook waar dat mense beleef God ook intellektueel. Dit is absoluut die waarheid, nê. Ek wil jou net vinnig 'n storie vertel. Dit is 'n storie van Lee Strobel. Hy's 'n bekende joernalis. En op 'n stadium kom hy in sy lewe waar hy besef hierdie Jesus ding, hierdie Bybel ding vroeg hom nogals 'n bietjie en hy gaan 'n drastiese draai maak dat hy sy lewe gaan toewy om Jesus, die Bybel en Christendom as vals te bewys. Hy's 'n joernalis, hy gaan navorsing doen en hy gaan sy lewe toewy om te bewys, akkuraat met feite, dat God nie bestaan nie. Hy was 'n halfpad in daai journey in. Toe staan hy op en sê, ek kan nie hierdie meer ontken nie. God bestaan. Bekende joernalis, jy kan self gaan oplees, Lee Strobel. Dat toe hy die feite teekom en hy sien dat God bestaan, dat hy geen ander reaksie gehad as ek kan nie hierdie verkeerd bewys nie. En so dit is absoluut die waarheid dat daar mense is. Hoor wat sê 1 Petrus 3 vers 15. Jules het verlede week daaroor gesels. Hy sê wees altyd gereed om met sagmoedigheid en vrees antwoord te gee aan elkeen wat van julle redes vra vir die hoop wat in julle is. Jules het so mooi gesê, dit is nie die klem op antwoord nie, asof ons al die antwoorde moet hê nie. Maar meer die klem op gereedheid vir die verantwoording. Dat as iemand jou vra, hoe kry jy dit reg om met soveel vrede te leef in die midde van soveel chaos, van soveel
van soveel vrees en teleurstelling en tragedie. Hoe kry jy dit reg om met vrede en vreugde te leef? Dat ons vir mense kan sê, hierdie is die rede. Ek kan verantwoording vir dit doen. Ek kan vir jou verduidelik dat hierdie vir my sin maak. Dat die manier hoe ek my huwelik aanpak, of die manier hoe ek langs 'n sportveld staan en my kinders aancheer, of die manier hoe ek in 'n boardroom meeting sit en taai moeilike besluite moet maak, die manier hoe ek dit doen is vir die hoop wat in my is. Die God wie ek dien. Dat my lewe gerig is en gebou is volgens die wil van die Here. Sien, ons geloof is nie net hierdie airy-fairy ding wat beleef word in ons harte nie, dit maak sin in ons kop. God verwag nie blinde geloof nie. Hy vra vir jou vir oortuigende geloof. Is jy oortuig van dit? Glo jy dit? Ken jy dit? Leef jy dit? Die laaste een natuurlik, en ek wil afsluit met hierdie is die wil element. En hier's waar baie gelowiges se lewe radikaal verander, soos wat dit net dinamies omswaai, is die besluit wat gemaak word. Wanneer ons erkenning gee, dit is die aksie. Dat dit nie net hier in my binneste gebeur nie, maar dat dit eintlik in my lewe uitgeleef word. Lukas 9 vers 23 in die Afrikaans 83 sê, wat Jesus se eie woorde, toe hy vir almal sê, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloon. Elke dag sy kruis opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit behou. En Rick Warren sê dit ook so mooi. Hy sê, you were made by God and for God. And until you understand that, life will never make sense. As ek nie verstaan dat die ja wat ek gaan gee, uiteindelik, die ja wat ek gaan gee om te lewe volgens God se wil, om te reageer op dit en dit eintlik te doen nie, gaan niks anderste sin maak nie. It's not gonna make sense. Want ek gaan jaag na goed en ek gaan aanjaag in die goed. Vandag wil ek hierdie by jou los. En ek wil jou eerstens in die uitnodiging vra om te herbesin oor hoe jy jou redding verstaan en beleef. Soos wat ons regmaak vir Paasnaweek, dat jy hierdie saam met my sal sien. Dat dit net 'n halwe storie is wanneer ons verwysing van redding maar net die afhandeling van sonde was. Dan mis ons. Ons misverstaan die implikasie van redding. Maar dat jy saam met my vriende gaan herbesin oor die roeping wat jy leef. Om te sê, Here, ek het 'n verwagting in my binneste dat U my gaan gebruik om mense wat verwyderd en verlore en vervreemd is van U sal raak leef. Hoe lewe jy 'n lewe van gered vir, nie net van nie? Hoe lewe jy so 'n lewe? Jy lewe om deur om mense raak te lewe. Ons doen dit intentioneel. Die Here gebruik jou op 'n unieke manier, daar waar jy is. Dit sal ons die hele jaar vat om by elkeen van julle stil te staan. En die lysie te maak van hoe God jou gaan gebruik. Ons kan dit nie doen nie. Jy moet dit doen. Jy moet gaan sê, Here, daar waar ek is. Die laaste ruk tref hierdie woorde my so hard en ek het dit gereeld gedeel. Elke keer as ek het, was Matthys nie hier nie, maar hy is vanoggend hier, so ek gaan dit doen. Hallo Matthys. Hy sê dit so mooi, hy sê, werklike verandering gebeur, wanneer ons sê, dis 1% van my beskikbaarheid. It's 1% availability, but it's God's 99% ability. Die Here verwag nie van jou om al die werk te doen nie. Hy sê nie, wees jy bekwaam nie, hy sê, wees jy net beskikbaar. Erken dit, dat my lewe word nie net spandeer vir myself nie, my eie genot, my eie plesier. Ek moet net my rekeninge dek, ek moet net seker maak my mense is okay. Ek moet net, alles gaan net oor my. Hy sê, moenie so 'n lewe leef nie, dis 'n lewe wat gemors gaan wees. Dis
Sy staan eerder op en sê ek wil 'n lewe leef wat God gebruik op 'n unieke manier daar waar ek is. Miskien is hierdie vir jou so prakties soos om net te sê een persoon vir een Sondag. Nooi hulle saam volgende week. Vriende, ons berei voor. Ons speel nie kerk nie. Ons is ernstig oor hierdie. Ons is genuine ernstig oor hierdie. Daar's mense wat verlore is, gebroke is, wat in gemors sit, wat ons sê hulle moet die boodskap van Jesus hoor. Hulle moet redding persoonlik beleef, hulle moet God ervaar. Hulle moet nuwe lewe beleef. Help ons om my mense te bring. Ons wil hulle bedien. So ons gaan in 'n oomblik nou reageer. Ons gaan 'n tyd van aanbidding ingaan en ek wil jou saam met my nooi om dit te doen. En ek wil jy moet 'n oomblik vat vandag en regtig toelaat dat die Here hierdie in jou hart gaan kom losmaak. Die Engelse woord is mooi, it's a burden. My hart is belas vir mense wat nog nie die Here ken nie. Ek kan nie elke dag hier sit, elke week, week in, week uit, en ek beleef hierdie ongelooflike goed. En ek weet daar's mense wat vergaan wat dit nie het. Sien wat Jesus se gedagtes gevul het in die laaste oomblikke van die kruis, was 'n ewigheidsperspektief. Dis wat veronderstel is om ons gedagtes te volg. Dat wanneer ons praat oor redding, wanneer ons praat oor roeping, is dit nie net verbonde in die paar jaar wat ek hier lewe nie. Dis gehak aan ewigheidsperspektief. Dat wat ons hier nou doen en beleef, het 'n implikasie tot in ewigheid. So vat 'n oomblik vanoggend. Wie is dit wat jy wil saam nooi? Wie is dit wat jy wil raak leef? Dalk is dit nie moontlik vir jou om Marina te nooi nie en dis okay. Dalk sit hulle ergens in die Kaap of op 'n ander plek. Maar tel die foon op. Reël 'n koffietjie met hulle as jy hulle in die hande kan kry. Wie het jou lewe spandeer om te leef vir jouself? So kom ons staan op vanoggend en kom ons reageer in 'n tyd van aanbidding. Kom ons staan saam.